Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing uit die nuwe reeks Glo soos 'n kind. In hierdie eerste week gesels ons oor die skok van die koninkryk. Vandag se tema is die waagstuk van vertroue. Matteus 14 vers 29 sê Jesus: "Kom." Petrus het uit die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Het jy al 'n kind dopgehou wat van 'n muur afspring? Daar is geen huiwering nie, geen vrae oor die vanger se armspierkapasiteit nie. Hulle spring nie omdat hulle die wetenskap van val verstaan nie, maar omdat hulle die karakter van die vanger ken. Vir ons as volwassenes is vertroue dikwels iets wat ons eers doen as ons al die waarborge in plek het. Ons wil eers die net sien voordat ons die platform verlaat. Maar in die koninkryk van God is geloof nie die afwesigheid van risiko's nie. Dis die bereidwilligheid om beheer te verloor omdat jy weet wie jou gaan vang. Geloof is die waagstuk om uit die boot te klim terwyl die storms nog woed. Dit is daardie oomblik tussen die loslaat en die vangplek waar jy besef, my veiligheid lê nie in my balans nie, maar in sy roepstem. Om te glo soos 'n kind is om op te hou om die water te toets en te begin vertrou op die een wat jou op die water kan laat loop. Kan ek jou 'n vraag vra? Waar staan jy tans op die rand van die muur en wat keer jou om te spring in die arms wat reeds vir jou wag? Ek bid graag saam met jou. Here, ek is so moeg daarvoor om eers sekerheid te soek voordat ek gehoorsaam. Leer my om te spring, nie omdat ek dapper is nie, maar omdat U getrou is. Help my om vandag die vryheid te vind van iemand wat weet hulle sal gevang word. Ek herinner jou net ook aan ons selfstudiemateriaal wat in die geskrewe stuk is. Ek hoop dat hierdie vir jou waardevol is en ek sien jou môre weer. Mooi bly.